Kevin, het is baie lekker met jou wees. Wilna, baie baie geluk met hierdie mooie boek van jou. En oude gewoonte is uitspreek, as uitspreek is wat baie bly wees, as die dalk ons een stuk in die boek sal voorlees. Clara dra een denim met plat sandale en een wit denim. Haar hare is met ponystaart vastgemaak en Ellie wonder wat er een enzie ook verkies, die model op hierdie jong schoon gezicht meisie. By Nazine Williams se huis wemel dit van familie en vriende wat daar geëet het en Clara word soos 'n verlore dogter ontvang. Hulle mag dat nie van Allegretti hou nie, maar die feit dat sy nou ander kan die berg gaan woon verhoog blykbaar almal se status. Selfs al is die kans sekerlik nul dat sy hulle ooit na daardie kant van haar lewe sal nooi, dink Ellie, waar sy eenkant met 'n glas koeldrank in die hand staan. Mavis Williams wou niks daarvan weet dat sy nie motor wag nie. Dis net familie het sy beslis laat hoor en binne vir haar 'n koeldrank in die hand gestop. Het jy al geëet? Ons maak altyd te veel kos. Ellie sê sy het al geëet. Nie te min kry sy 'n klein bordjie met 'n koeksuster en 'n sny melk daar. Yes, hoe's dinge? Dis die lang een wat haar nou die dag kom haal het, besef Ellie. Hy beduie na homself. Elroy. Ek en my cousin Reggie het jou nou die dag gaan oplaai. Ek onthou julle, dit gaan goed en met jou? Nee, lekker, lekker. So jy gaan nou vir prinses Clara oppas. Ek gaan my bes doen. Ek het nie gedink ankel gaan daar toelaat dat sy by die Italian intrek nie. Die korte Reggie staan ook nou nader. Hy lyk aansienlik minder vriendelik as Elroy. Ellie besluit om nie te antwoord nie. Wat dink jy? Sy kyk vraend na Elroy. Dink jy dis alles love and sweetness of dink jy dis 'n manier om vir ankel by te kom? Waarom sal hy jou oom wil bykom? Hy gee tree terug en kyk met geligte wenkbrauwe na haar. Kyk hoe speel sy nou die innocent. Elke kop weet daar's nare stories wat oor ankel vertel word. All lies, maar baie ouens dink dis die honest truth and hate his guts. Ek weet nie hoe meneer Allegretti vir Clara ontmoet het nie en ek ken hom nie goed genoeg om te weet wat sy motiewe is nie. Ah, maar die million dollar question is nou, wat gaan jy maak as jy agterkom hy is eintlik nie so sweet op Clara as wat hy agter ankel se bloed aan is nie. Gaan jy vir ankel vertel, al weet jy Klaretjie gaan heartbroken wees. Ek werk vir meneer Williams. As daar dinge is wat hy moet weet, sal ek hom vertel. How convenient vir 'n kop om so op die inside te werk, laat Reggie vir die eerste keer hoor. Ek is nie meer 'n kop nie en ek het nie gevra om vir jou oom te werk nie. As jy goed onthou, het hy my genader. Is so, antwoord Elroy toe Reggie net stil bly. Hy glimlag. Dis nie wat laat Reggie jou nie trust nie. Jy lyk heel alright. Hy skud maar net die boom en kyk wat uitval. Dis sy job. Hy skud bome. Jy sal surprise wees wat soms uitval. Ellie knik en hoop die hoendervleis wys nie op haar arms nie. En my job is om vir Clara veilig te hou. Ek soek nie komplikasies nie. Baie dankie Wilna. Wilna, ek dink seker die voor jou liggende eerste vraag is, hoe kom die rigtingverandering na spanningsverhaal of terwyl ek produseer roman? Of is dit hoe jy dit so typeer? Hoe sal jy die boek noem? Ja, ek dink as ons 'n boksie vir hom moet kry, dan is dit seker polisieroman, spanningsroman, ek weet nie. Ek dink almal reken ek het 'n keuse in wat ek skryf, maar dit gaan eintlik nie so maklik nie. Die karakters kom na my toe. En Ellie het na my toe aangekom. Ek het haar nie gaan soek nie. Ek weet nie waar sy vandaan gekom het nie. Ek het haar die storie vertel, maar ek het een aand in 'n kerk gesit en na musiek uitvoering geluister. En ek was verskriklik verveeld geweest. En skielik het ek 'n meisie sien sit agter die orgel. En drie ouens het of twee mans het agter ingestap en sy het in die speeltjie wat altyd by 'n orgel mos nou is, ek verbeel my daar is altyd een. Het sy hulle sien instap en sy geweet hulle soek haar. En ek het huis toe gegaan en toe het ek nou maar so agter haar aangeloop en probeer uitvind. Hoekom soek die man haar? Dit is maar soos al die ander, die karakter het maar gekom. Ek het nie beplan dat dit so goed moet wees nie. En maar, jy ben het verwijs na die jou vorige roman, een klein lewe, wat natuurlijk jou persoonlike verhaal was. En in sekere sin is hierdie weer terugkeer na jou vorige styl. Ek bedoel nie, die boek is precies as vorige boeke, maar dit is
dit is meer soos jou vorige styl, en ek wonder, was dit jou moeilike sprong om dan weer terug te maak? Die moeilike sprong was, hoe hard ek ook al probeer om te beplan aan een boek, kry ek het nie recht nie. My studeerkamer is later vol papierkies, want ek verbeel my, ek moet ook lyk asof ek een bietjie beplan daaraan. Maar dit werk nie, die karakters kom en dan begin die story en ek loop letterlik achter hulle aan. Met een klein lewe was het anders, want ek het die story geken, dit was ons maar die story hoe ek sekere dinge ervaar het in my lewe. So die gegewe was klaar daar, met hierdie een weer was elke dag vir my een onsekerheid. Ek het nie geweet wat die karakters volgende gaan doen met my nie. En ek dink uit die verhaal self kan ons aflei, jy moes regtig baie wyd navorsing gedoen het vir die boek, en dan dit tikkel my eindeloos aan die, in jou herkennings as jy laat blyk, maar dat daar jou wat bronne is, wie sy die tyd jy nie kan verklaar. Maar kan jy vir ons een bykie insaag gee in wat jou navorsing geverg? Ja, en ek gaan ook nie sê of van die by bronne genaamd hier is nie, ne? So ek dink nie navorsing vir my is noodwendig om al die feite reg te kry, maar dit is om 'n gevoelswaarde te probeer kry van mense en jobs en plekke wat ek nie ken nie, 'n wêrelde wat ek nie ken nie. So ek was baie dankbaar dat mense bereid was om met my te praat, mense in die speurdiens, in die sekuriteitsbedryf, iemand wat baie weet van geldwasery. Ja, ek is altyd dankbaar as dit so is, want dit is, en wat interessant vir my is, is my heel eerste sessie met my informant in die speurdiens, het hy vir my twee goed gesê, en die een is dat dit, ek het vir hom gesê, hy moet my keer dat ek nie te onrealisties raak nie, en hy het gesê, daar waar my verbeelding kan gaan, het waarskynlik klaar gebeur, en dit het my geweldig gefascineer. En die ander ding toe, ek het vir hom gevra, wat is die moeilikste ding wat hy in sy lewe al moes doen, en ek het aanvaar, dit gaan iets wees, soos om in 'n donker huis in te gaan, of om, jy weet, een of ander baie spanningsvolle, en hy het vir my gesê om met mense te werk, want agter elke personeel lid is 'n lewe, jy weet, daar is mense. En dit sluit nou so'n bietjie aan by jou vorige vraag van, dit is weer 'n ander boek. Dit is ook eindelijk nie 'n ander boekie, dit gaan ook maar net weer oor mense en oor verhoudings. Verhoudings is altyd die sleutel by Wilna Adriaanse. Excuse, en toe ek vir 'n vriendin sê, dit gaan 'n ander boek wees en dit gaan 'n harder boek wees, toe sê sy vir my, maar ek moet onthou tot die een wat die telefoon antwoord, het daarom ook dalk 'n interessante lewe by die huis, of 'n hartseer lewe by die huis. En die, iets wat my fascineer is, die glanswereld van die Allegretti-familie, is dit iets van die skrywer wat Wilna Adriaanse self ervaar, was jy in daar die type huise gewees met sulke families? Ek hier, maar, like my huis kan nie so. nee, ek was nie in een specifieke huis wat so like nie, maar ek was in verskillende huise wat elemente het, wat so lyk. En my kennis oor mense wat so leef kom oor baie lang tyd, wat ek maar gekyk het. Ja. Eens was hierdie die boekse werkstukte was natuurlijk Ellie vir lang ruk. Ek was het tot einde verlede jaar het ons nog na Ellie verwys. En toe word het ewenskielik 'n tweeluik met die sultere man wat getiteld is Eindspel, wat nog later sal volg. Kan jy vir ons vertel hoe dit gebeur dat een boek dan uiteindelik twee geword? Ek wil hoop dat mense ook die eerste een kan lees, of die tweede een kan lees, sonder om noodwendig die eerste een te lees, maar ek wil natuurlijk, jy allemaal moet alweer koop en 'n paar exemplare koop. Maar die eerste een is die een wat ek nou net vertel het, hoe dit gekom het, van die meisie wat ek gesien het, en mense het daar gesoek.
En hoe verder ek begin skryf het aan hoekom soek hulle haar, hoe meer het ek besef dit raak te lang. Ek moet te veel terugverwys na wat gebeur het, hoekom hulle haar kom soek. En toe het ek besluit om die twee te skei. En ek kan ek net gou vertel wat gebeur het. Ek is 'n verskriklike bygelowige mens. Tot my familie se vermaak. En ek bel vir Etienne een oggend en ek sê vir hom, jy sal dit nie glo nie, maar ek het hierdie story gekry wat ek wil vertel, maar dit is heeltemal anders, so please bear with me. Ek weet eintlik, ek is ontsettend onseker, ek is bang. Hy sê vir my, en wat is die waar gaan die story? Nou geef vir net so kort oorsig. Ek sê vir hom, en die meisie se naam, of die vroue karakter se naam is Ellie. Ek sê, Etienne en haar van is McKenna. Ek ken nie hier so van nie. En hy sê vir my, hy bly so rukkie stil, hy sê vir my, jy sal dit nie glo nie. Ek het jare gelede, hy nou, 'n film gesien met die naam McKenna's Girl. En hy het net die vorige aand die film raak geloop en weer vir hom gekoop. En toe het ek besluit, dis 'n teken. Sy het een baie swak oogpunt, ek moet nou weer sê. Sy voel ek baie weer sê, hoor. Maar die teken was al daar. En dan moet ek jou vraag, kyk, hierdie karakter het al by jou aangemeld, maar kan nie iets verklap, is daar enige raakpunte tussen Wilna Adriaanse en Ellie McKenna? Is dit daar gebaseer op iemand wat jy ken, of is dit suiwer verbeelding? Nee, dit is suiwer verbeelding. Ek dink ek skryf karakters so dapper soos wat ek graag sou wou wees. Nie een karakter wat ek al geskryf het, kan ek letterlik sê, is gegrond op 'n spesifieke persoon wat ek ken nie, maar dit is weer daai jy absorbeer oor jare, eienskappe, geneigthede, trekke, en dan op 'n dag, dink ek, kristalliseer hulle in 'n karakter. Ek dink nie verklap te veel as ek sê, vooral omdat dit vroeg in die boek gebeur, of daarna verwys word dat Ellie se pa is natuurlik ook 'n polisieman en hy sterf terwyl daardie omstandighede. Hoekom het jy besluit om daai situasie te skep? Was dit vir jou belangrik vir haar as karakter, haar ontwikkeling miskien? Hoekom het jy besluit om haar soveel skade aan te doen vroeg in die boek? Toe ek die dubbelspel begin skryf, ek het nie geweet hoe ek begin het met die een wat nou eintlik 'n tweede boek gaan word, dat dit gaan gebeur nie. Maar toe ek dubbelspel skryf, het ek net op 'n dag die toneel begin skryf. En ek het besef, miskien is dit omdat ek bewus is van dit is die wêreld waarin hulle leef. Dit is die hartseer waar hulle elke dag gekonfronteer word. Ek was self 'n bietjie verras gewees, maar dit het eintlik net van self gekom. Ek dink daar die begrafnistoneel sou baie baie goed gaan keer. Daar's so 'n periodiese toon wat daar deurkom wat dit voel soos 'n egte begrafnis. Ek dink dit is iets wat mense van kan ontsnap. Ek moes ons het 'n vriend wat 'n Rooms-Katolieke priester is wat op die oomblik in Mexiko woon. En hy het my deur die begrafnis geneem, so ek is baie dankbaar. En dan, as ek daar verwys na Ellie se pa, wat eintlik in absentia is, hy nogal is, het 'n sterk teenwoordigheid in die boek, en dan die ewe sterk teenwoordigheid is Ellie se ma, met wie sy 'n tamelik komplekse verhouding het. Hier kan mens aflei, ek weet jy het 'n baie goeie verhouding met jou ma, so dit is waarschijnlijk nie persoonlijke omstandighede wat jy kon skryf. Hoe het jy het reggekry om daar komplekse verhouding so uit te doen? Miskien juist omdat ek nie dogters het nie. Is dogters en ma's iets wat my fascineer. So net soos omdat ek nie koffie drink nie, is koffiedrinkers mense wat my fascineer. Ek kyk altyd na ma's en dogters en ek kyk net. Ek wil nie sê jy kan wel baie goed koffie maak nie. Vandat ek 'n masjien het met dit. dit is verhoudings wat my nogal fascineer. So ek kyk nogal en ek besef iemand het eendag vir my gesê, as jy net seuns het dan vra almal vir jou wanneer kom die dogter of wil jy nie graag maar 'n dogter gehad het nie. Toe sê sy my jy moet ook onthou
dogters is nie noodwendig jou vriendin nie. Jy weet, dit is net nog 'n verhouding in jou lewe. So al hierdie dinge het seker maar erns kan. Dit sê vir my baie lekker dinge in die boek wat jy soek konflik in 'n boek. Dit is noodwendig is goed en sleg, maar die antagonisme tussen haar en haar ma is iets wat nie eintlik sou verwag en ek dink dit baie konflik doen ook iets vir die kom ons sê vir die voortstuwende krag van die boek. Wilna, een van my gunsteling films is Good as It Gets en ek het baie plesier gehad in die karakter wat Jack Nicholson daarin speel. Hy speel hierdie skrywers karakter met die naam Melvin Udo en op 'n kol dan vra hy skryf eintlik so 'n bietjie hy het sekere prille, liefdes, tamelike soetsappige liefdes geraad, beskryf hy. En dan vra die karakter vir hom in die film, how do you write women so well? En dan antwoord hy, I think of a man, and then I take away reason and accountability. Nou wil ek vir jou eindelijk, ek wil vir jou eindelijk die teenoorgestelde vraag is, en dit is hoe kry jy die reg oortuig van 'n mans karakter, soos Nick Malherbe, wat 'n baie enigmatiese karakter is, hoe kry jy die reg om 'n authentieke oortuig van 'n mans karakter te skep? Ek is bly as jy dink hulle oortuig. Ek woon saam met 4 mans, ek bedoel nou nie noodwendig nie meer vandag nie, maar my wêreld is 4 mans, my man en my 3 seuns. Dit is my heeltemal 'n ander energie as vroulike energie. So ek dink dit is ook maar iets wat ek oor die jare, en ek het ook nie sisters nie, ek het net broers. So ek dink dit is ook iets soos met die ma-en-dogter verhouding, is dit maar iets wat jy beleef, of in daai geval is dit iets wat ek beleef verhoudings, wat ek beleef hoe anders hulle is. My man het vir 'n tyd in Nigeria gewerk en ek neem in die jaar wat hy daar is die seuns om te gaan kuier en hulle is toe nou 17, 15 en 13 op daai stadium en ek is nou baie bewus daarvan hulle moet nou bond as ons nou daar kom. Hulle het nou lank hulle pa nie gesien nie, hulle moet nou bond. En ek is heeltemal senuweeagtig dat hulle moet gesels en hulle gesels nie. Elke aand as hy by die huis kom van die werk af, dan sê hulle vir hom, hulle challenge hom nou vanaand met hierdie rekenaars of hierdie televisie, daai tyd was nog die rekenaars speletjies, hierdie televisie speletjies, dan sit hulle 4 voor die televisie en hulle skree en gaan verkeere en hierdie een wat wen van daai een aan. En so sweet ek al hoe meer, want hoekom praat hulle nie, hulle moet praat met mekaar. En tot ek op 'n aand besef, mans praat nie met mekaar nie, dit is soos hulle die dinge uitsorteer onder mekaar. So. Jou kort antwoord is, dis mans is nie so gecompliseerd soos vrouens. Ja, ek wil dit nou nie so gesê. En karakters soos Brenda en Happy, ek het gewonder waar kom hulle vandaan, want hulle is my baie oortuig van die stemme in die verhaal. Ek het by die woordfees gaan luister na 'n skrywer en omtrent so by die 6de vraag, al wat sy nog gesê het is, ek weet nie, ek weet regtig nie, nou ek wil ook anders. Brenda en Happy is 2 karakters wat die boek ingestap het. Toe ek het die toneel geskryf van Ellie wat Sepen toe gery het om met iemand te gaan praat en sy het met Brenda gaan praat en toe besef ek Brenda gaan nêrens heen weer, Brenda is hier om te bly, sy het nie planne om weer weg te gaan nie en dieselfde het met Happy gebeur. Happy het ook ingestap en hy is daar om te bly vir 'n rukkie. En ek dink hulle twee spesifiek is mense wat ek in my lewe al raak geloop het, nie noodwendig vir lang tye nie, maar wat ek al gesien het en ja. En jy is 'n baie fyn waarnemer. Nuuskierig. Ek kan miskien net toevallig noem toe ek nou besig was om 'n paar vrae by mekaar te sit. Toe ek op een of ander rede het ek vir Happy het ek Lucky genoem en tot ek reg gewys is. Toe kan ek nie verstaan waar die naam vandaan kom en ek dink dit is weet Happy Go Lucky. En toe besef ek, maar ek het die hele tyd terwyl ek die boek gelees het, elke keer as Happy op die toneel kom, het ek Lucky voor my gesien, en Lucky is die ou wat
gewoonlik my motor was by die werk. En hy is ook 'n karakter van, hoe sê, lae morele inbors. En ek het al 'n keer as ek vir Lucky gesê, maar moenie vandag my kar was nie, het daar op twyfelagtige wyse daar 'n krakmerk langs die kar geskyn. So ek, my kar word al nog gereeld gewas deesdae. Maar wat het my wel gesê, dis, ek vind, gewoonlik as ek jou verhaal en lees, dat daar karakters is, en ek het geen probleem om 'n gesig onmiddellik by daai karakter te plaas. Dit is hoekom as ek werkie lees, dan sien ek vir Lucky. Ek dink die punt wat ek by uitkom is, skryf jy doelbewus beeldend, of mens daar gesê, jy skryf filmies, hoekom is dit dat mens so makkelijk vir die karakters kan voorstel as jy dit lees? Miskien is dit omdat ek in prentjies sien. Ek dink, as ek terugdink, van kind af, as ek stories ook gelees het, en dit is ook omdat het nogal vir my jammer is, deesdae dat so min kinders boeken lees, en dat hulle so graag televisie kyk, want hulle ontwikkel nie daai verbeelding, en jy kan met 'n boek karakter moes te maak net wat jy wil. En ek het van my kindsdag af, as ek boeken gelees het, het ek myself prentjies gemaak. En het ek, ek het ook die kindertjies van die buurt opgekommandeer om saam met my stories te speel. Dit moes my, weet ek, dit afspeel. En dan is ek baie lief vir films ook. Ek het enige vorm van stories. So, en as ek mense sien, ek let nogal, ek onthou baie swak name, maar ek let nogal mense op hoe hulle lyk en hoe hulle praat en mannerismes. Dis my interessant. Sê mys een van die grootste beledigings die iemand kan gees en sê, I remember your name perfectly, but your face escapes me. Dit is daar nie weer van die kosting. En Holman, dis miskien een onbillike vraag, maar omdat die roman so sterk met misdaad gemoeid is, is jou beskouwing oor die land na die skryf daarvan, is dit enigszins anders as wat het voor die tyd was? Ek wil nie sê ek is banger nie, want alles was daar gewees. Ek het net baie meer bewus geword. En jy het net ook gevra oor die navorsing. En dit is verskriklik interessant, toe ek begin het om die boek te skryf, hoe daar skielik dinge gebeur het, wat ek gedink het regtig waar ver gesog is, toe ek begin het om die boek te skryf. Ek kan ek myself ook asseblief onderbreek, ek weet glad nie hoe weer by die punt gaan kom, maar jy sal my weer daar terugtrek. Maar ek was nog besig met 'n klein lewe, en dit was deel van my studies gewees. En ons sit een aand, sit ek saam met die res van my klasmaats, by 'n restaurant in die Kaap, en een van hulle is 'n joernalis. En in ons gesprekke, ek kan glad nie onthou waar ons praat nie, sê hy, dat daar is verskriklik baie Interpol lede in Houtbaai hawe. En ek dink, waarvan praat die man? En ek vra vir hom, wat bedoel hy? En hy verduidelik toe vir my, dat die vragskepe gooi houers af met dwelms of contraband, wat ook al die land moet inkom. En dan gaan die vissersbote en hulle laai hulle op en bring hulle in die hawes in, soos Mosselbaai hawe, Houtbaai hawe, wat nie regtig gepolisieer word, moes nou versikker goed wees, moes vissershawe. En ek het gedink, dit is nou een van die stories, die gerugte, wat die urban legends wat jy hoor. En ek het vir my informant gevra, en hy het bevestig, maar ek was nog steeds een bietjie skepties gewees van, hoe kan dit moontlik wees? En die volgende oomblik ontdek hulle by Mosselbaai in die see, die houers wat afgegooi is. So, daar so paar goed gebeur, skielik wat my net meer bewus gemaak het van ons leef en ons dink dat ons weet wat is aan die gang. Maar ek dink nie dit is net Suid-Afrika nie. Dit moet ek ook bysê, ek het verskriklik wyd gaan lees oor veral kartelle in die wêreld en soos die triades en dit is scary stories. Maar dit gaan al vir honderde jare aan, as jy net na die Italiaanse maffia kyk.
So ek dink van net ek is op die oomblik 'n bietjie meer bewus daarvan en natuurlik die laaste tyd se klomp nuusberigte, ek meen Kretschner wat gevang is, dit was net asof hulle het net vir Ellie gevoed. Ek meen bly om van materiaal te gee. Op daai punt en is miskien 'n verder onbillike vraag. Watter verskille soos in 'n navorsing wat in het jy opgemerk tussen misdaadgroeperings soos die Chinese triades en die mafia en die Russe, want ook natuurlik die plaaslike gekweekte variant wat ook sterker het en ek ook nou voorkom. Ek sal moet veel gaan uitvind oor daai ene. Wat vir my persoonlik wat ek gelees het is en wat ek nou so 'n bietjie gesels het oor hulle het nie simpatie of empatie of hulle is nie hier met goeie bedoelings nie. Renosters word nie gestroop sommer net omdat iemand se tyd. Hulle is hier, dis groot besigheid. Hulle is hier om geld te maak. So they don't take hostages, hulle doen wat hulle moet doen. Maar wat ek ook gelees het en wat ek ook gehoor het is dat die plaaslike ouens is nie noodwendig minder wreed in wat hulle doen nie. Wat my ook nou nogal 'n bietjie bang gemaak het van hulle werkswyse is verskil blykbaar nogal 'n bietjie. Maar oor die algemeen, hulle is daar om geld te maak. Hulle het nie, dit is die bottom line, dit is wat hulle hier is om te doen en hulle verduur ook nie mekaar eintlik op hulle gebiede nie. So in aansluiting by die vraag, die siening oor misdaad in algemeen, het jou, is jou siening van die polisie enigszins anders as wat het was toe hierdie man begin skryf? Ja, want ek het besef, daar is ongelooflike mense in die polisie wat nog steeds daar is en wat nog steeds hulle werk doen en baie toegewyd doen. En dan is het baie jammer, mense in die sekuriteitsbedryf met wie ek gaan praat het, is oud polisielede. En dan is het vir my jammer dat soveel kundigheid net besig is om uit te gaan. Want ek meen, ons het hulle op 'n stadium gehad en hulle is nog steeds daar. Maar ongelukkig, met die toestande soos dit is hulle besig om al minder te word. En dis 'n moeilike situasie om te keer. Ja. Soos ons nou hier sit, ek moet vir jou vraag, weet jy in jou kop precies wat eindelijk in uitspel gaan gebeur, of bly die verhaal op vir Wilna Adriaanse verrassend en soos wat die vorder, is dit iets wat verrassend na jou te kom? Daar is 'n paar dinge wat ek definitief weet wat gaan gebeur, maar daar is ook 'n paar wat ek nog nie, waar ek nog onseker is. Dit kan net die doodmaak in jou. Ek het met 'n vorige boek, ek weet nie wie die boek van Esther gelees het nie, maar sy is op 'n stadium daar in die laafveld en daar gebeur allerhande dinge met daar en ek sit een aan so moedeloos en ek vraag vir die seuns, joh, ek weet nou regtig nie wat verder gaan gebeur nie, en die een sê vir my, laat 'n trop buffels haar asseblief net doodtrap. Ek sal probeer om haar so veilig en moontlik te hou. Ja, ek dink sy geklap ook hopelik nie te veel, as ek sê, sy kry al klaar 'n bietjie swaar in hierdie boek. So. Ja, maar ek moet ook net sê, die volgende ene gaan sy eindelijk nog 'n bietjie swaarder. Goed, Wilna, ek is haast tyd dat ons begin klaar maak, ek moet om geleentheid te gee vir die gehoor van 'n paar vraag. Slotvraag is net van meer persoonlike aard, nou dat ek verneem het julle te erf hier aan my kant op Jamestown handelskap, wat ek net graag weet, kan ons verwag dat daar voor en toe een roman gaan kom wat op Stellenbosch was. Nee, ek dink Karen Breinhardt het vir ons die Stellenbosse triades onderzoek en die Stellenbosse mafia onderzoek, so ek gaan definitief probeer om een te doen nie. Baie dankie Wilna, weer eens geluk met die prachtige boek. Dit is regtig 'n lekker leesboek, ek kan nie wag vir nummer 2 nie. En ek dink dis nou die ideale geleentheid, dis ons 'n paar vrae is in die gehoor, is jy baie welkom om dit vir Wilna te vra. Ek het moeilik nie.
Ek kan sommer net so lank sê, baie dankie van my kant af ook. Ek dink, vriende en familie en lesers besef nie, maar seker die grootste geskenk wat 'n mens vir 'n skrywer kan gee, behalwe natuurlik om 'n paar boeke te koop, is om na die... Dat is geen grootste geskenk. Nou is, maar is om na die tyd sommer net saam met hulle bietjie fees te vier. Dit is 'n verskriklike alleenwerk. En jy sit in jou studeerkamer en jy werk en later is jy nie seker of die wegraping nie daar kan plaasvind nie. En jy het net nie die boodskap gekry nie, want dit voel so alleen. En dan is dit so lekker om op 'n aand net eenvoudig uit te kom en mense te sien en met mense te gesels en net te sien die wêreld gaan aan na buite. So, van my kant af, vir almal wat hier is, baie, baie dankie. So ver is Botswana, baie dankie. Ek waardeer dit verskriklik. Dit bly 'n voorreg om te kan skryf vir my. Stories fascineer my. Ek sal waarskynlik die res van my lewe agter stories aanloop. Ek kan nie beloof dat hulle almal dieselfde gaan wees of maklik gaan wees nie. Maar ek gaan probeer om hulle so goed as moontlik te vertel. Baie dankie Wilna, baie dankie vir die teenwoordigheid, soos jy sou gesien het, die boeke is daar voor te koop, jy sal nie fout maak as jy vir die Dubbelspel vanaand aanskaf, ek is seker Wilna sal beskikbaar wees om dit te teken, en kuier dan vanaand lekker saam met ons, baie dankie.